Kom skaterlag vir hulle vraaproduksie se nuwe klug, my vrou se man se mannetjie by die Aardklop Kunstefees vanaf 3 tot 6 Oktober. In my vrou se man se mannetjie ontmoet ons vir Isaac en Linda de Wet, gelukkig getroud vir 17 jaar. Of is hulle? Ek dink aan om vir Isaac te los, Betty. Wat wil hem los? Nee man, Betty, los is een los for good forever. Egskeiding. Is Isaac werkelijk zo vervelig? Wijn laat me altijd zo jong voor zo'n sexy, zo waghalsig. Ja, voor mij ook. En onromantisch? Isaac. En is daar enige hoop? Ek wil nie meer myself wees as wat ek is nie. Jy kan nie meer jouself wees as wat jy is nie. Isaac, ons sal net weer dieselfde foute maak. Nee, ons sal ander foute maak. Met raad van hulle seun? Ek gaan kerk te gaan of 'n paar kersie aansteek. Isaac se bejaarde pa. Hy is nie dood nie, ne? Pa! Pa! Ek het op die blerrie hark getrap. Die bure... Betty, is jy? Don't even speak to the hand. En een bykie hoop van die drankkabinet. Ja, wel, hulle noem dit Dutch courage. Neem Isaac een waaghalsige route om sy huwelik te vernieuwe. Isaac? Ek het een vasectomie gehad. Kom skaterlag vir my vrou se man se mannetjie by die Aardklop Kunstefees in die Sanlam Auditorium van 3 tot 6 Oktober met top akteurs Kobus Venter, Idrien Erasmus, Johan Joubert, Tessa Denton, Roland von Gierke en Paul Lukhof as oupa Arnoldus de Wet. My vrou se man se mannetjie by die Aardklop Kunstefees in die Sanlam Auditorium vanaf 3 tot 6 Oktober. Besprekings by Ticketpro. Premiere inligting besoek www.lefra.com.